Wat 'n voorreg, wat 'n groot geleentheid. Ons maak ons gereed vanmôre vir die woord. En Here, ek wil bid en vra dat U die woord vir ons sal breek, Heilige Gees, dit sal verlig. Dit is so belangrik dat ons dit sal verstaan, Here, dat ons elke dag kan toepas in ons eie lewens, sodat Jesus se naam daardeur verheerlik en geprys kan word. Neem gesag oor die dief wat kom om te steel, te slag en te verwoes. Ek breek sy hou vas. En ek word in die woord, ek sê, sodat die steel nie, die saad sal geplant word in elkeen se hart, en sal vrug voortbring tot ere verheerliking van Jesus se naam. Ons kanselleer alle werkings, elke versterking van buite af, stel ons kragloos in Jesus naam. Ons dryf dit uit, ons stuur dit terug te waterlose plekke waar dit vandaan kom. Maar laat toe dat die Gees van God werk, van sitplek tot sitplek, van hart tot hart, van persoon tot persoon. En dankie Jesus, dat ons die naam sal oplig en aanbid en prys daarvoor in Jesus naam. En al die kinders van die Here vanmôre sê, amen, amen. Die mag was sit, dankie. Die gedeelte is uit 2 Kronieke 1:32 vers 1, ons laasweek hetselfde gedeelte gelees. Maar vanmôre wil ek praat oor gee die vyand geen plek. Die is so belangrik. Dit is so van kardinaal belang dat ek hier sal weet hoe die vyand opereer. Hoor wat pastoor sê. As ek en jy nie weet hoe hy opereer en wat sy taktieke is, en sy planne en hoe hy aanval, onthou dat sy taktiek bly nog altyd dieselfde, van die begin van Genesis af, tot nog steeds vandag, nog dieselfde. Hy skommel dit 'n bietjie rond, maar nog gebruik dieselfde taktiek om die mense te vang. Hy's nog 'n struksteller, noem hom 'n struksteller, Psalm 91. Hy's die jou slang, hy's die adder, noem die naam wat jy wil noem, hy bly nog steeds dieselfde, hy nog nooit verander nie. En solank hy jou kan vang en my kan vang, en ons kan intrek in sy weapon, dan is hy happy. Verstaan? Maar hy vrees die mense wat weet wat die waarheid is. Hy vrees die mense wat weet hoe hy werk. Almal van ons was in die weermag, meeste van ons hier in die weermag, ons jong dus weermag toe. En jy het nie net so van die kan begin losbrand en skiet op die vyand nie. Nee. Jy moet presies weet waar hulle ingegrawe is, wat se ammunisie hulle gebruik, wat hulle gaan gebruik teen jou, en dan antwoord jy op hulle sin. Jy skiet nie net rondom bond nie. En dis nou ons baie keer doen. Ons skiet rondom bond en dan verwag ons die Here moet vir ons 'n pad maak en hy moet 'n opening maak en hy moet ons gebed beantwoord en dis nie werk nie. Ek wil vanmôre op julle wys in die gedeelte, en my so getref hierdie gedeelte net, dat ek sê, Here, ek verstaan wat hy vir ons wil sê. Ons gaan saam lees 2 Kronieke 32:1, en dit sê net die volgende, ons het daaroor gepraat. Hy sê, na hierdie dinge van die vorige hoofstukke, ons het dit genoem verlede week. En hier, luister wat hy sê, en hierdie bewys van getrouheid, spreek boekdele, het Sanherib, die koning van Assirië, gekom in Juda, binnengedring en die vaste stede beleer en bedoel om hulle vir hom te verower. Ek het verlede gepraat oor Israel, dat ook eintlik sê, dit is ook Jerusalem. Jerusalem en Juda was die twee stede wat hy wou aanval. Hy wou 'n voorbeeld maak, hierdie man wou 'n voorbeeld maak, omdat sy pa so 'n rowwe persoon was, Sanherib. En daar's die oorlog wat hy nie verloor het nie. En daar's nie 'n stad wat hy nie ingeneem het nie. Regdeur. En hier kom hy, dan moet jy verstaan, hy kom, jy weet hoe jy agtergrond gee, en hy val Jerusalem en Juda aan. Gaan jy vertel wat hy gemaak het. Maar wat ons nie besef is, jy gaan kyk in 2 Konings en Jesaja ook sê, dat Hiskia, onthou
was sy pa se naam gewees, ek het vandag kyk, ek dink Asas was sy pa se naam. Net toe vandag kyk hierso, wat wil Josef wat daar gebeur het, Agas was sy pa, en sy pa was boos. Dis nou Hizkia se pa. Sy pa het niks gedoen volgens die wet en volgens God se woord nie. Punt, hy het daar gestop. En sy pa Agas betaal toe belasting aan hierdie koning wat die vyand is eintlik. Hy betaal belasting aan Sanherib om hom te los, een kant te los, moet my nie aanvat, ek gee vir jou geld gee, moet nie ons stede aanval nie. En toe Agas te dood gaan, nou, wat gebeur toe? Toe gaan Hizkia aanbid. Maar Hizkia is toe dieselfde kraal as die koning aan die ander kant, want Hizkia laat lig uitstaan, maar die koning laat duisternis uitstaan, so daar's 'n botsing. En die koning hou nie daarvan nie. En hy sê, maak nou die saak, en jy belasting betaal, soos jou pa nie, ek gee nie om nie, ek gaan jou stede in besit neem. En Hizkia stop dit toe om te gee. As in daai geval weet ek het verkeerd gedoen, ek stop dit, ek gaan jou nie 'n sent meer gee nie, doen wat jy wil doen. Dis boldness daai hoor. Want hierdie man se leer, sy weermag was massief groot. As hy gepraat het, en hy het iets gesê, die mense gespring en vra hoog moet spring. Hulle het geweet, hulle kan nie wen nie. En hy noem het hierdie, want hy stuk gaan lees, hoofstuk 32, moet julle gaan lees. Hizkia besluit, ek gaan jou nie meer betaal vir niks nie, doen wat jy wil. En toe Hizkia een môre wakker word, dis die mannetjie daar. As hy maar by kom, wys wat hy gemaak het. En dis presies hierdie vyand werk. Die Bybel sê vir my, lees die Engelse vertaling daar in ons eerste vers, hy sê, after these things and this faithfulness, Hizkia se getrouheid om vas te staan. Wees maklik om in te gee te kompromieer, is maklik om toe te gee aan sonde ook. Maar hy het die ruggraat om nee te sê vir sonde. Kom nou mense, praat met my. Hy het die ruggraat om nee te sê vir jou vriend of vriendin, sê ek doen dit nie meer nie, ek is lankal vry van dit, ek gaan dit nie doen, ek het die ruggraat om dit te doen. Hy was getrou, het gesê ek weier te kompromieer, doen wat jy wil doen, ek dien 'n lewendige God, die God van Israel, hy sal agter my kyk en hy sal vir my sorg. En die Bybel sê hy was getrou en loyaal en het gedoen wat God, die God van Israel van hom verwag het om te doen. En dit het ons behandel verlede week op Sondag, waar ons maar gepraat het oor die dinge, die verlede tyd wat gebeur het daar. Nou gaan staan 'n bietjie stil en gaan kyk wat getrouheid beteken. Getrouheid manifesteer in verskeie aspekte van die lewe. Dit is gekoppel aan loyaliteit. Wat jy regter in die Ou Testament gekry, daai man het geveg langs mekaar, en was al saam langs mekaar doodgemaak en hulle by mekaar gestaan. Net so ook die warrior en sy wapendraer. Hy het nie omgedraai, het om die rug gesê, het saam my man gestaan, was al saam doodgemaak, dit seker is loyaliteit en getrouheid. Nou ek sê dat, het manifesteer in verskeie aspekte van die lewe. Dit word gemanifesteer in verhoudings, om loyaal en betroubaar teenoor vriende, familie en lewensmaats te wees. Dit kry jy ook nie vandag nie. Dit manifesteer in verpligtinge, om beloftes en verantwoordelikhede na te kom, selfs wanneer dit uitdagend is. Getrouheid en loyaliteit manifesteer ook in ons geestelike lewens. Om God konsekwent te soek en te eer en sy getrouheid in een
sy dade te weerspieël. Met ander woorde, sy lig moet deur my skyn. Mense moet in my opmerk dat daar iets verskillend is in my dan hulle daar buite in die wêreld. Ek moet anderster wees, ek moet anderster praat, ek moet anderster optree, daar moet 'n verskil wees. Dit word weerspieël deur my leefwyse daar buite tussen ander mense. Hoe gaan ons ander mense bereik as ons nie anders is dan die wêreld daar buite nie? Nou Hosea se naam vir my so mooi beteken Jehovah is my strength. Jehovah is my sterkte. En die Bybel sê het gedoen wat reg was in die oë van die Here, net soos sy voorvader Dawid gedoen het. En dit alleen spreek boekdele. Dieselfde bloed uitkom van die geslag, een geslag, ander geslag doen dieselfde dinge nie. Net so kan kinders verskil in 'n huis. Sien nou kyk paar by so. Julle kinders almal dieselfde. Verskil. Kinders verskil. En dis hoekom dit nodig is dat ons dit moet verstaan. Dat hy enigiets sal probeer om jou in die hande te kry en weg te trek van die Here af. Dit is sy beplanning, dit is sy motief. Dit beteken nie noodwendig, luister wat Paulus sê, dit beteken nie noodwendig dat wanneer ons opreg en getrou aan God die Vader is, luister wat ek sê, ons teen aanvalle beskerm of immuun daarteen sal wees nie. Ons is nie untouchable nie. Hallo? Ons is nie untouchable nie. En ons vyand word genoem die engel van die lig. Ek en jy kan weer aanvat en ons kan aanvat in Jesus naam. Ons kan nie aanvat in ons vlees nie, ons gaan duik, ons kan hom aanvat in Jesus naam. Hy is magtig, ons God is almagtig. Hy ken ons, hy ken elkeen se werk, hy weet wat ons doen, hy weet wanneer ons ry elke dag, hy weet wat ons elke dag basies dink deur ons optredes en dinge wat ons doen. Hy ken almal se lewens, hy ken almal. Demones hier al vir hoeveel jare, vir 6000 jaar plus is hulle al hier. Weet presies wat aangaan. En die ervaring van Hosea en ontelbare ander mense wat ons vind in die woord van God, mans en vrouens, bewys egter teendeel of die teenoorgestelde dat jy nie immuun is teen die aanslag van die vyand nie. Ja. Ek vra die vraag vir myself. Ek sê, wie raadpleeg ek gedurende my battles? Battles is my mooi naam. En dan wie kyk ek vir verlossing? Na wie roep ek in tye van nood en druk? En op wie en in wie vertrou ek of ek leun op? Iets wat ons self kan antwoord. Tweede punt wat ek hier vind wat belangrik is, kom ons kyk na die tweede deel van vers. Nou, die van vers 1, nou, Sanherib se naam beteken, luister mooi, sin has replaced his brothers. En hy woordjie sin daar, sê wat ons dink, die daai sin verwys na die maangod. Hy sê met ander woorde, die maangod het sy broers vervang. Die maangod. En die Bybel sê het gekom en Juda, luister wat hy sê, hy het Juda binne gedring, kyk na die woord. En die vaste stede, die woordjie vaste stede, beteken stede wat omring was, mure om gehad het. Hy die vaste stede beleer en bedoel om hulle vir hom te verower. Dit was sy mikpunt. Hy het ingegaan, hy het skoongemaak
Iemand in sy pad gestaan het hulle doodgemaak, en het elke stad vir homself gevat, en hy het hulle met 'n bandvloek getref, basies baie ander stede, het hy almal doodgemaak, van kleins tot groot, uitgeroei en al die byt vir homself gevat. So het sy pa gedoen, sy Jakob se pa gedoen, en so het hy opgevolg en sy pa se skoene presies dieselfde gedoen. Nou die woordjie binnendring, ek wil nie verduidelik dat jy kan verstaan waar ek oor gaan praat. Die woordjie binnendring beteken to invade. To invade. Afrikaanse vertaling sê binneval, binnendring, aanval, oorval, indring of inval. Dis Afrikaanse vertaling. Meaning to enter a place, like wat hy sê, especially in large numbers, with the intent to occupy or to conquer. So wat sê dit vir my? Dat die getal wat daar was, die mense wat gekom het in 'n groot getal gekom, nou moet jy mooi luister wat ek sê, en hulle het gekom om met 'n forsment te neem, ek gaan nou vir jy verduidelik van die fors. Hulle het fors gebruik om te kom by 'n plek waar Hizkia hulle kon sien. Kan ek weer sê, hulle het fors gebruik om te kom tot by 'n plek waar Hizkia en sy mense hulle kon sien. Onthou daai woorde. Die woordjie beleer wat ons af beteken besiege, Afrikaans translation beleer insluit omsingel, meaning to surround a place with armed forces in order to capture it or force it to surrender, as die woordjie force. En hy het dit gedoen vir 'n spesifieke rede. Sanherib het dit gedoen vir 'n spesifieke rede. Dis presies hoe die duiwel vandag werk. Luister wat pastoor sê. Dis presies hoe die duiwel vandag werk. Hy wil hê jy moet dit sien. Dat die groot menigte in die dal het Hizkia en al sy mense het gesien. Hoe groot die weermag, hoeveel duisende mense daar gesit het hulle gesien. Hy wil jy moet dit sien. Want jy sien, skep jy baie keer prentjies in jou gedagtes wat glad nie eens bestaan nie. Jy glo die dinge wat jy sien, wat jy skep, dat dit werklikheid is, maar eintlik is dit nie die werklikheid nie. Jy sien die nederlaag omdat dit so groot is en jy kan niks doen nie. En die berg voor jou is so groot, jy weet nie gaan jy oor die berg kom nie. Hy wil hê jy moet dit sien. Hy wil hê Hizkia en sy mense moes dit sien, hoeveel hulle is en hoe groot hulle leer is. Mense, wie wat val in my hart? Ek sê onthou, Sanherib was versigtig, maar nie bang nie. Kan ek dit weer sê? Sanherib was versigtig, maar nie bang nie. Die duiwel is versigtig, maar hy is nie bang nie. Ja. Kom ek vra die vraag vanmôre. Hoe weet jy dat jou vyand is ingegrawe en dat hy lê en wag vir jou? Waarna kyk ek en jy? Dis 'n interessante vraag. So hy het fors gebruik om deur sy of mense om bekeer het, of mense in hulle pad wou staan. Hy het oorvoudigheid oor hulle geloop en fors gebruik om so naby te kom as moontlik sodat hulle daai plekke in besit kon neem. Hoe weet ek? Luister wat pastoor vanmôre sê, en dit is vir my eye-opener gewees. Hoe weet ons of die vyand ingegrawe is en naby ons is? Ons sal kan optel ons eie lewe. Wanneer jy agterkom dinge wat jy beplan of selfs doen, werk hierdie keer nie uit soos jy dit beplan of graag wil doen nie. Jy moet luister.
Weet jy dat daar iets is wat daar nie moet wees nie? Hy voel maar nog net. Dit wat jy doen is hakkerig. Niks sal vloei nie. Daar's nie 'n vloei nie, is 'n hakkerige proses. Iets is verkeerd, dit het nog nooit so gebeur nie. Iets werk nie uit nie. Hy voel maar net. Jy kan dit optel in 'n familie. Jy kan dit optel by die werk, dinge is nie reg nie. Moenie wees soos dit aangaan by die werk of in 'n huis nie. Jy weet nie wat dit is nie, jy kan dit nie pinpoint, maar jy weet daar's iets verkeerd. Jy tel dit op dat daar iets is wat nie daar moet wees nie. Hy het vors gebruik om so naby jou te kom, en nou jou dop, hy gebruik hierdie as 'n aas wat hy uitstuur na jou toe. En baie keer kom ons eers agter waar dit vandaan kom nie. Dis nie 'n persoon se probleem nie. Dis nie 'n persoon wat ons moet aanval nie. Dis nie my vrou, my man, my kinders wat ek moet aanval nie. Dis nie my baas wat ek moet aanval nie. Dis nie die volgende persoon wat ek moet aanval nie. Dis nie my buurman wat ek moet aanval nie. Ek moet nie hulle aanval nie, want die Bybel sê, my stryd is nie teen vlees en teen bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. Ek moet daar konsentreer as daai dinge plaasvind. Mense, ek bid, ek roep praat oor, nog nooit in ons bestaan hier in hierdie kerk, en daar soveel mense vir ons siek geword nie. Nog nooit in ons bestaan hier, en daar soveel mense in die hospitaal beland nie. Wat sê dit vir my? Dat sonde wat ons agtergekom het, het hy vors gebruik om hom in te grawe naby ons, en dis wat hy uitstuur sy impulse, en dan kyk wat ons gaan doen omtrent dit. Nog nooit nie. En dis wat gebeur. Jy word nie beskiklik siek, jy moet weet, jy kyk agter jou liggaam, jy sukkel om te bid, en selfs al jy gaan toe kom om te bid, jy kan nie verstaan nie, elke dag bid jy, elke dag soek jy die aangesig van die Here, jy's in sy woord, jy verklaar sy woord, jy bid, jy soek sy aangesig, maar jy kan dit nie aangang nie, soos 'n ou fort wat sukkel om in die gang te kom, jy weet nie wat gebeur nie, hy het jou uit hom ingegrawe en naby jou gekom. Dis tekens vir jou en my, dat ons moet optree en iets doen omtrent dit. Doen ons dit nie, gaan in daai stad in ons lewe in besit neem. Hallo? Dis ernstige sake wat ek praat oor vanmôre. Ek gaan dit in besit neem. En kan so aangaan. En ek weet die vyand is ingegrawe, en hy het vors gebruik, en hy wag daar vir die regte oomblik om te reageer op dit wat ons gaan doen. Doen ons niks nie. Stap hy oor en vat wat hy wil vat. Kan ek weer sê, doen ek en jy niks. Raak in ons eie lewens, raak in die dinge wat ons doen, ons lewenswyse, lewenstyl, doen ons niks rondom ons huis, rondom ons kinders, rondom ons man en vrou, ons werksituasie, doen ons niks nie, en ons los dit net so, gaan hy oorstap en vat wat hy graag wil hê, en hy gaan dit vat. He's gonna take it. Derdens, sien ek die Bybel sê, toe Hiskia sien wat gebeur, en wat Sanherib se motief was, weer die man was skerp, man, hy was skerp. Heel eerste ding wat hy doen, hy roep sy oudstes as owerstes, die mature mense, roep hy by mekaar saam met sy helde, die ouens wat kan veg.
of sy warriors, die ander vertaling sy warriors. En hulle nou vergadering, nou kyk hoe hy werk, hy gaan nie heel eers hy gaan bid en bid oor die saak nie. Hy kyk wat hy kan doen nie. Nou wat pastoor sê nou, aanvalle wat ons loods na die vyandse kant toe moet beplan word. Ek kan nie met 'n slingervel geestelike gesproke optree om daardie kom aan te val en al die wapens wat hulle het. Ek staan nie 'n kat se kans as ek die woord mag gebruik vanmôre teen hulle nie. Ek moet by die Here gehoor wat moet ek gebruik. Ek moet beplan is presies wat Hizkia gedoen het. Hy het beplan het sy oudste mense, die ouens met wysheid en insig het hy gekry. En sy vegters, sy warriors het saam met hom daar gewees. Hy hoor die manne, ons moet iets doen. Julle gesien daai mense daaronder. Hulle is 'n hele klomp. Wat staan julle voor om te doen? En in sy hart het geval, luister wat pastoor sê, die heel eerste ding wat hulle wil doen is om buite die stad was daar fonteine en spruite wat hulle moes toemaak. Hulle het gesê, ons geen plek aan die duiwel. Ons gaan die Satan nie voer nie. Hulle gaan nie van ons water drink nie. Hulle gaan nie die goeie teen ons gebruik om ons aan te val nie. Nou hoor wat pastoor sê. Want dit wat goed is vir jou en vir my, en selfs reg is om te sê, kan die vyand op die einde van die dag teen jou en my gebruik. Kom ek vra die vraag. Wat sou gebeur het? Wat sou plaasvind? Wat sou gebeur as hulle daai fonteine nie toegemaak het buite die stad nie? En Sanherib met sy mense so toe gekom, hulle is vir baie lank kon lewe, hulle kon kos gehad en het water gehad. Hulle kon die water afgesny en die mense laat doodgaan het vir dors binne die stede. Maar omdat hy insig en wysheid van God ontvang het om die regte ding te doen, besluit hulle dit wat buite die stad is, gaan hulle toemaak en hulle gaan 'n tonnel nageslaan. Hulle gaan 'n tonnel deurkap tot binne die stede dat die water alles daar kan inloop. Maar hy sê, en hy sê dit in die woord, ons sal nie laat Sanherib, ek sê my woorde by, 'n druppel van ons water kry nie. Gee aan die duiwel geen plek nie. Nie jou pinkie nie, nie jou open nie, nie oop deur nie, niks wat hy kan gebruik teen jou op die einde van die dag nie. Kom, ek gaan nog so 'n bietjie verder en dieper vanmôre. Ons moet so versigtig wees om nie die skatkamers van ons harte oop te maak, ek baie oor gepraat, of bloot te stel aan almal, vir hy mense om binne-in te kan sien wat werklik waar is nie. Hizkia het geweet wat daar aangaan, hulle het nie geweet wat daar gaan nie. Ek glo nie, hulle is bewus gewees van die fonteine met die spruite wat buite die stad was. Hulle was daar gewees nie. Die water was 'n lewensaar vir Jerusalem en Juda. En luister wat in my hart inval. They had to reroute the flow of the water. Die woordjie reroute van my hart. They had to reroute the flow of the water. Ek gaan kyk, as die Here nou met my help, as die ander woord in my hart inval, reroute. Ek weet wat dit beteken, maar help my, daar's so woord in die Bybel. En weet wat ek opkom? Nie presies dieselfde nie, maar weet wat ek kom, wat dieselfde betekenis is toe Israel uit Egipte land uitkom, toe sê die Here vir hulle, hoor, ons gaan nie die kort pad vat nie. Reroute, ek sal vir jou 'n ander opsie gee, 'n langer pad gee. Ek verander dit dat jy 'n langer pad trek vir 'n spesifieke rede van die vyand wag vir julle. Wat hulle nie geweet het nie. Kort pad is soos vinnig by die beloofde land. Ons wil baie kort pad vat om by dinge uit te kom. En die Here sê, nee, jy moenie, hy sê, hier route, gebruik 'n ander manier, 'n ander pad. Ek meen, baie keer bid ons, en jy pad, jy voel die oggend, ek sê, die pad wil ek altyd ry. Werk nie, Here sê, jy ry 'n ander pad. Dan ry jy 'n ander pad, en hoor jy was 'n groot ongeluk op daai pad gewees. Kom nou mense, praat saam met my.
Reroots. Die duiwel floreer, thrive op sekere dinge wat ons sê of doen, en dit het tyd geword dat ek en jy die vloei daarvan stop en herlei, reroot het, sodat die vyand dit nie teen ons kan gebruik op die einde van die dag nie. Baie keer moet jy jou gebedspatroon verander. Hy weet wat jy gaan bid. Hy luister elke oggend daarna en hy vat pad. Hy weet nie wat jy gaan bid. So baie keer moet ons gebedspatroon verander. By 'n ander aard toe stop en 'n ander rigting beweeg, dat hy nie weet wat jy gaan bid nie. Bid in tale as die hele tyd wil bid in die hemelse taal, wat jy wil doen, maar plaas hom op 'n plek waar hy ongemaklik sal word op die einde van die dag. Reroot it. Here, wat ons help. Luister. Is ons Rytfonteine toemaak, 4de plek. Sê die Bybel dat 'n skelm moet geskep. Die afgebreekte muur herstel en torens gebou. En die Milo in die stad van Dawid versterk. Ek geloof jy praat daaroor, maar weet jy, baie keer wanneer jy by daai punt kom wat jy nou reroot en jy vat 'n ander pad en jy verander jou strategie en jy begin anders te bid, dan kom jy agter, hoor hier is openings hier wat hier is, miskien het jy daardeur gekom. Hierdie muur vir my is nie so stewig nie, die muur is afgebreek en ek moet weer torens opsit dat ek kan waghou. Ons is ons wagters op die muur ook. So, dis die dingetjies wat hy gedoen het. Die muur wat afgebreek was, het hy herstel. Hy het torens opgesit. En die Milo in die stad van Dawid versterk. Nou die Milo in die stad van Dawid, baie mense verskil oor, was terrasse wat gebou was. Klippe opgestapel en terrasse wat gebou was om die watertoevoer te beskerm, om sekere dinge te beskerm, sodat vir die vyand baie moeilik gemaak om op te kom daar en af te kom daar, sodat dit herstel, wat nie reg was nie, sodat dit herstel, en het geweet daar sekere areas waar die vyand gaan toeslaan, maar hulle herstel dit, hulle bou dit oor, wat nie geval mag wees, en dis waar oor praat oor die Milo. Dit wil hulle moeilik gemaak om in te gaan as die Milo daar was, om by die water of ander dingetjies uit te kom, want jy kon nie son, ek het 'n prentjie gesien van dit, is baie keer is onmoontlik om daar op te kom. Dan sê ek, onthou, ek en jy kan nie die blindes aanval en bind en ombind, as jy nie weet wat aan die ander kant aangaan nie. Ons het gesien, hulle is baie. Ons het gesien, is 'n groot weermag. Ons weet dat hulle beplan om die stad in te neem, dis wat by ons bly, dieselfde by ons ook. As ons kyk na die tekens wat ek jou vertel het in die begin van die boodskap, weet jy, daar is something cooking. Kom mense, as mense dit kom optel, dan regtig waar. Dan moet jy die Here vra om jou te help. Dis abnormaal. Sekere dinge wat plaasvind is abnormaal. Dis nie natuurlik nie. Dis nie menslik nie. Hoe kan jy 10 keer val en dieselfde been breek, noem maar net een van die dinge. 5 keer loop in dieselfde kas, breek jy die elleboog. Ek praat van feite, hoor. Ek sê nie so verkeerd, maar ek praat van feite. Hoe kan sulke dinge gebeur in jou lewe? Dis abnormaal, mense, dis abnormaal. Dinge wat nie alledaags gebeur nie. Dan moet ons weet dat die vyand het hom ingegrawe en hy soek opening om in te kom vat. Ons moet wakker wees, ons moet opstaan, ons moet die ding doen, soos Hiskia gedoen het. Nie abnormaal nie. Elke jaar dieselfde siekte te kry, elke jaar dieselfde keer, selfde maand, selfde dag, selfde uur, dieselfde siekte te kry, is abnormaal. Hoor wat pastoor, julle kyk my snaaks, dat is abnormaal. Dis die vyand wat hom ingegrawe het en hy wag om inkomkans te kry. Verstaan? En hy sal nie opstaan en vlug as ons nie reg bid nie. Dis ding wat abnormaal is. Ons het besef dat hulle verskillende tipe wapens gebruik het,
om deur te breek, insluit in die stormram. Jy weet wat die stormram is, wat hulle gebruik het, hulle het deur opgestamp, het is 'n lang balk met 'n ding verbyk as 'n bokkop, dan kom hulle stam ook teen die mure en teen die deur om dit oop te maak, hulle het dit gebruik, en Hizkia het geweet, dat hulle die regte wapens moet gebruik, om weerstand te kan bied op die einde van die dag. Hoe gaan ons weerstand bied? Hy sê, onderwerp jou aan God. Onderwerping is eerste, nie laaste nie, onderwerping is eerste. Weerstaan dan die duiwel, tweede, en dan sal hy vir jou wegvlug. Nie omgeswaai nie. Weerstand bied, soos met ons onderwerp. Hoe veg ek en jy? Iets wat ons nie kan sien. Iets wat jy wil aanval, of jou gesin bombardeer, met alles moontlik wat in die hande kan kry. Hoe veg jy iemand wat jy nie kan sien nie, wat jou liggaam aanval? Hoe veg jy iemand wat jy nie kan sien nie, wat jou finansies aanval? Kom nou mense, hoe veg jy so iets? Dis dinge wat ek en jy moet weet as kind van die Here. Vind uit hoe die skelm inkom kans gekry het, en waar jy die deur oopgelos het baie keer. Onthou, hy gebruik fors om tot naby jou te kom. Nooit dit vergeet nie, hy gebruik fors om tot naby jou te kom. As daardie dinge gebeur wat gebeur in jou lewe, in jou huis, by jou werk, het dit naby jou gekom. Hallo, as jy nog hier, bou ons sommer 'n breakfast klaar verteer na hierdie boodskap. Vyftens, wat maak 'n skelm? En dan gaan hulle wat maak wat sy nou gesien het aangaan daar. Luister, dit is my so mooi. Hulle het wapens gemaak, werpspiese en skilde wat volgens Hizkia sê dit 'n close combat wees, man tot man, of man teenoor man. Want die wapens, spies en skild, die skild was 'n klein skild wat hulle gewoonlik gebruik het. Dis nie 'n skild wat die groot skild is, dat hulle gegaan het vorentoe, wat hulle gewoonlik gemaak het. Allei is met die groot skilde, en dan voorbeweeg, en dan wanneer hulle die pyle skiet, baie keer met vuur gedip en teer, dat hy groot skilde opgetel en het hulle toegemaak was, dat soos 'n dak wat boekend hulle was, kon hy goed nie deurdring nie. Dan die einde ander klein skild wat ons gebruik, wat ons gebruik as ons wapenrusting aantrek, is 'n klein skild wat jy jou hand vat, wat jy die vuurige pyle ook kan afweer. Verstaan? En die swaard kan afweer. Dis die skild wat hy van praat, so 'n klein skilde gemaak, en hulle het werpspiese gemaak, maar die werpspies kon hulle ook gebruik om naby te kom. Ek lees toe daar, net 'n bietjie naslaan, wat in die Ou Testament skryf, ek dink die Psalmdichter geskryf, of iemand waar, wat hulle 2 werpspiese moes gebruik om 1 persoon dood te maak. So daai werpspiese word daarvoor gebruik, is man tot man, combats teen mekaar. Dis die regte wapens, vir die regte battle of worstelstryd. Lees ek weer, die regte wapens vir die regte battle of worstelstryd. Luister mooi. Luister baie mooi. Dis wat Hizkia alles gedoen het. Afgesien wat hy gedoen het in die begin, as oor gepraat het verlede Sondag, het hy hier gekom en hy het gedoen wat hy in sy hart gevoel het. Hy het nie 'n woord van die Here ontvang nie. Kyk vir my. Hy het nie 'n woord van die Here ontvang nie, maar in sy gees het hy gewaar dat hy die volgende dinge moet doen. Hoor wat ek sê? Ons moet so sensitief wees, ons wag baie keer dat die vuur moet val en die aarde moet onder jou skud en die Here moet, nee, is in die stilte van die koelte wat hy kom op baie keer by jou gesels. Luister na die stemmetjie in jou hart, luister hier binne. Here sal vir jou sê ja of nee, luister, en hy het die inspraak van God ontvang, die God van Israel nie. Hy het in sy hart gevoel wat hy moet doen, was reg gewees om te doen. Maar die duiwel het ook geweet. Want direk daarna, ek ons ons eers vir ons daarby kom. Voordat
stel hy sy kruisowerstes oor die manskappe aan, en hy spreek met hulle in hulle hart, hy praat met ander man teenoor man, hy praat met hulle, en dis die volgende wat hy vir hulle sê, is vir my so pragtig, luister wat hy sê, manne, wees sterk en volmoed. Nou, hoe kan jy sterk en volmoed wees, as jy weet hoeveel mense daaronder vir jou wag? Luister wat hy sê, want by ons is meer dan by hom. Dis so 'n liggetjie wat flikker daarom, né? Luister wat hy verder sê. Hy sê, want by Sanherib is daar 'n vleeslike arm. Maar by ons is die Here ons God om ons te help en ons oorloof vir ons te voer. Vat my dadelik terug na die Ou Testament waar God hulle uitgevat het in Egipte land uit. Die Bybel sê dat hy het vooruit gegaan. Die oorspronklike teks praat van hy het holy war gaan voer vir ons. Hy het 'n pad oopgebaan vir Israel. En waar hulle oornag het in die aande was dit veilig geweest, want hy het klaar die plek skoon gemaak. Skoon. Hy het klaar gesorg dat er niemand is om aan te val. Hy het die plek gekyk. Hy het holy war gevoer namens Israel. En die Bybel sê, die manskap het gesteun op die woorde van Hizkia, die koning van Juda. Ander woorde, wat Hizkia sê, glo ons. God sal ons deurdra. Die God van Israel is daar om ons die oorlog te voer en die oorwinning vir ons te gee. Dit hou vrees weg. Hou vrees weg. Nou. Kom Sanherib. En hy stuur sy ryksman uit, en die ryksmag het gehoor aangaan, en sy dieners na Jerusalem, om vir Hizkia en die mense die volgende te sê. Nou die tweede ding wat hy doen, eerstens laat jy dit sien, en tweedens laat jy dit hoor. Hoekom dat jy gaan ons nergens kom nie, kom nou mense, kom vas jy gaan doodgaan van die hongerte. Glo die Here kan jy help. Gloei dit wel gedoen, gloei die Here genees nog vandag, gloei al die dinge, so hy kom praat daar die dinge in jou oor, hy fluister dit in, en as jy gaan luister, is jy onderdeur. Kyk hoe groot is die berg voor jou. Weet jy nie die ek kan sê? Jy kan niks sê my doen nie. En as jy ding wat hy fluister, kyk as siek as jy dieselfde siek as jou ma gehad of jou pa gehad. Kom nou mense, praat saam met my. En ons luister daarna. As dan luister wat gebeur later van, jy het nou gesien wat gebeur het, jy sien hoeveel mense is daar, jy sien wat vir jou wag, jy hoor wat hulle sê, vrees breek los in jou lewe. Vrees wat jou geloof uitdryf. Kom in jou hart in en vat pos in jou binneste. Luister wat hy sê. Presies wat ek nou vir sê. Hy sê, waarop vertrou julle? Dat julle daar uitgesluit bly sit in Jerusalem. So laat ons sien, toe laat ons hoor. Verlei jy Hizkia julle nie, om julle van honger en dorst te laat sterwe, deur te sê die Here ons God sal ons red in die hand van die koning van Assirië. Nou hulle het nergens heen gegaan nie, en toe die aarde toegestop, die fonteine alles, toe hulle die stad ingetrek, die stad toe beleer, dat alles reggemaak, nou wag hulle vir hom om te kom, om hulle aan te val. Hulle was gereed geweest, hulle het genoeg wapens gehad, hulle was ingebid en ingevas, as jy woord mag gebruik, hulle was reg vir hy om te kom. En dieselfde is ken jy net so hoog as die laaste altaar verwyder en aan Juda en Jerusalem dit gesê nie, voor een altaar moet julle neerbuig en dan ook offer ook laat opgaan, uit al die altaar was afgebreek. Weet julle nie, dat hy was sê, weet julle nie wat ek en my vaders aan al die volke van die lande gedoen het nie,
het die gode klein gee van die nasies van die lande ooit hulle land uit my hand kon red. Nou luister, dan stuur sy mense rondom en hulle praat hard, en verder sê hulle, as jy verder gaan, die hoofstuk, dat hulle nader in die Joodse taal begin praat, dat hulle mooi kan verstaan, dat hulle wil vir hulle sê, julle tyd hier op aarde is verby. Wat doen jy? Wat doen jy in so 'n geval, wanneer jy dokter toe gaan, dokter sê, kan niks vir jou doen nie, jammer, ons het gedoen, wat is doen medies gesproke is gedoen, as kon doen, gesit maar by die huis. Wat doen jy as hulle kom klop aan jou deur sê, ons gaan jou goed vat? Wat doen jy as jou liggaam nie meer kan nie, en jou duiwel sê vir ja, jou ma en pa die selfde gegaan, wat die geval mag wees, en toe dit en dit en dit en dit en dit, en jy luister dan, wat doen jy? Gaan jy stil bly, gaan jy aanvaar of gaan jy optree? Weet julle nie wat my vaders aan die ander stede gedoen het nie, en ek? Wie was daar onder al die gode klein gee van hierdie nasies wat my vaders met die banvloek getref het, wat sy volk uit my hand kon red, dat julle God groot gee, julle uit ons hand nou kan red. Sien wat hulle grootste fout hulle nou maak, hulle vergelyk ons God, die skepper van die heelal, vergelyk hulle met 'n boomstomp, met 'n dooie klip wat nie kan terugpraat, ons het nog gepraat van hierdie week, wat niks kan doen nie. Hulle vergelyk ons God met 'n stuk ding wat al lê, ek sê 'n stuk ding, en hulle weet nie met wie hulle te doen het nie. Dan gaan hy verder sê, laat Jeska of Hiska julle nou nie bedrieg, of julle nie op so 'n manier verlei nie, glo hom nie, moenie hom glo nie, wat hy klomp sê, moenie pastoor glo nie, hy sê deur genees, moenie hom glo nie. Want geen enkele God klein gee van enige nasie of koninkryk het sy volk uit ons hand of uit die hand van my vaders kon verlos nie. Hoeveel minder sal julle God groot gee, julle uit my hand kan verlos. Sy dienaars het nog meer teen die God gespreek en teen sy knegt Jeskia of Hiskia. Toe kom hy en maak nog verder. Hy teken dit aan, hy stuur 'n brief. Hy skryf 'n brief om die Here, die God van Israel, te smaad, te terg en teen hom te spreek, dit te sê, soos die gode klein gee van die nasies van die lande, wat hulle volk uit my hand nie gered het nie, so sal die God van Hiskia sy volk uit my hand nie gered nie. Nou die mense sit binne in Jerusalem, hulle sit binne Juda, hulle is vasgevang, hulle kan nie uitgaan, hulle daar bly, dankbaar vir genoeg water, dankbaar vir genoeg kos, hulle kan nergens heen gaan nie, hulle moet tot daai klomp goed te luister. Ja. Luister. En hulle het oor die God van Jerusalem gespreek, soos oor die gode van die volke van die aarde, 'n maaksel van mense hande. Wat 'n skande, dat hulle so laag daal, dat hulle my God en jou God wil vergelyk met 'n stuk klip, 'n dooie klip, 'n standbeeld, 'n boomstomp. Nou, dit was die laaste strooi. Hiskia het gedoen wat hy moes doen, hy het beplan, hy het reg beplan, hy het reg gekry. En die Bybel sê, dat Hiskia en Jesaja het gebid en na die hemel uitgeroep. Luister wat Hiskia gebid het, en dan vind dit in 2 Konings. Luister wat hy gebid het. Hy sê, en Hiskia voor die aangesig van die Here gebid, en gesê, Here God van Israel, wat op die Gerubstroon, U alleen is die God, waarlik Here, die konings van Assirië, die nasies in hulle land verwoes. En hulle gode in die vuur gegooi, want dit was geen gode nie, maar werk van mense aan hout en klip, daarom kon hulle dit vernietig. Dan kom hy en hy sê, verlos ons dan nou
tog uit sy hand, Here ons God, dat al die koninkryke van die aarde kan weet, dat U, Here, alleen God is. Dan wanneer die Here wonderwerk doen, word sy naam verheerlik. Wanneer die Here blinde oog open, word sy naam verheerlik. Wanneer die Here duiwel laat uitgaan, dan laat word sy naam verheerlik. As die Here kliep laat loop, word sy naam verheerlik. Dis wat vir Heilige Gees is U. Jesus Christus se naam moet verheerlik word deur elke wonderwerk wat plaasvind in hierdie selfde. Here, as U ons verlos, sal die naam opgelig en geprys word en elke nasie daar buite sal weet dat God bestaan en hy is 'n werklikheid. Toe laat Jesaja die seun van Amos en sê weet, so spreek die Here, die God van Israel, wat jy tot my gebid het in sake Sanherib. As die Here sê in sake met Sanherib, weet daar's probleme. Die koning van Assirië, ek het gehoor. Weet jy, is my mooi. Ek sê die Here neem kennis van baie dinge wat ons nie van weet nie. Hy hoor dit en neem kennis. Hy het hier gehoor en kennis geneem. Daarop, so sê die Here aangaande die koning van Assirië. Hy sal, dis wat hy sê, dis die Here wat praat, deur die profeet, hy sal in hierdie stad nie inkom. En daar sal geen pyl geskiet word, en dit wil geen skuld aanval, en daar gaan geen wal teen opgegooi word, hy sal nie, en die Here sê, hy sal nie inkom, hy sal hy nie inkom daar nie. Dan moet jy terre by onder insteek. Maar die pad wat hy gekom het, maar dieselfde pad sal hy teruggaan, maar in hierdie stad sal hy nie inkom, hy spreek die Here. Ek sal hierdie stad beskik en om dit te verlos terwille van my en my knegt Dawid. Ek sal. Wie, en dis wat ons soek, as ons bid en die Here vertrou, om agter ons te kyk, ons huis, ek sê altyd, Here, maak die saak, wat hulle probeer, die meisies omring met engele daar. Hulle kyk na my huis, hulle kyk na alles. Weet jy, as ons kyk wat Job gedoen het, toe die duiwel kom, is 'n heining rondom Job, sy hele besittings, die Bybel sê, dat selfs sy diere en sy besittings was veilig. Selfs sy diere en besittings was veilig, dieselfde hier, as ons op God vertrou, ons swaar op probleme, as ek vir jou gesê, na wie toe gaan jy? En ons maak op hom staat, mense, selfs ons besittings en diere sal veilig wees. Maar ons moet sensitief wees en werk maak, as die vyand begin aanval, dis die belangrikste. 2 Konings 19 kan jy gaan lees, daai gebed van Hizkia. Luister nou vir my so mooi. En in dieselfde nag, waar Hizkia gebid, in dieselfde nag, het die engel van die Here uitgetrek, en die laar van die Assiriërs 185.000 man verslaan. Ek hou daarvan. Die ouens net stort daar, hulle slaap lekker. Hulle maak ons reg, hulle moet rus, want daar's 'n geveg wat geveg moet word, hulle moet homself reg maak. Die mynmanne, die warriors is reg. En die ouens wat daar gestaan en wag, wat is agter wat gebeur nie. Luister, die volgende oggend toe hulle wakker word, toe hulle die môre vroeg hulle klaar maak, hulle wou aanval en wakker word, toe kom hulle agter, hoor jy, ons is nou nie mense nie. Al wat hulle kry daar was dooie liggame. Ek sê ek het niks teen medisyne nie, die medisyne doen groot vir my groot werk, doen ek so 2 weke terug, baie goed. Ek sê, is niks daarteen nie. Niks sonder raaders te gaan raadpleeg, niks verkeerd daarmee nie. Niks wat ander vir jou bid nie, ek sê, is niks verkeerd daarmee. Maar baie keer vergeet ons waar dit vandaan kom, die wonderwerk.
Ons vergeet wie ons voorsiener is. Ons vergeet wie ons beskermer is. Ons vergeet wie is die een die groot genees. Ons vergeet dit. In plaas van om so toe te gaan, by hom gaan aanklop en sê, Here, ek kan sonder U nie klaarkom nie. Ek het U nodig om hierdie gemors op te los. Ek het U nodig om hierdie gemors op te los. Ek het U nodig om daardie vyand wat ingegrawe het hier naby my huis, naby my familie, naby my werk. Ek het U nodig om my te help om daai ding, ek sê dit ding weg te kry daar. Dat jy Here genees sê? Hy sê vir die strategie gee, wysheid gee wat te doen. Dis wat ons moet doen. En die laaste wat ons baie keer ook vergeet om te doen, is om God se naam groot te maak en te prys en op te lig vir die oorwinning. Ek sê dit so, wat hy vir ons behaal het. Take all for granted. Wat Hebreërs 13 vers 15 sê, sal ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring, dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Want in die 21 of 23 vers lees ons, dat hulle baie geskenk aan die Here na Jerusalem gebring. Die mense was dankbaar, mense. Hulle was dankbaar dat hulle van slaag geraak het, was dankbaar. As jy verder gaan lees daar, het Sanherib soos 'n hond weghardloop by die sterktes in die bene, terughardloop na sy plek toe. En toe hy in sy paleis inkom, sê dat sy eie bloed, sy eie mense, miskien sy eie seuns, het hom daar doodgemaak. Moet nie met my God mors nie. Moet jy hom vergelyk met 'n stuk klip nie. Want iemand is vergelyk met 'n afgod nie, kan dit nie doen nie. Hy is heilig. Hy is groot, hy is almagtig, hy is verskriklik. My God, geweldig in die stryd. Hy het al die geskenke aan die Here na Jerusalem gebring en kosbare geskenke aan Hiskia, die koning van Juda, ook gegee. Is dit nie wat ons moet doen nie? Weet ek al soveel keer gehoor mense wat die Here genees, kom mense dankie in die mond uit, dankie. Maar as hulle nooit die Here prys en groot maak, as die Here dankie, U het my deurgedra, U het my beskerm, U was daar vir my gewees. Was dit ek het gesê, was dit nie vir U nie, was dit nie vandag nie. Dis wat 'n mens moet doen. Lig hom op, prys hom, want hy is voor aan die linie wanneer ek hier gaan om oorlog vir hom te voer en die oorwinning van ons te gee. Kan jy sê amen nou? Dis die dank vir Jesus. Kom ons staan, ons sluit ons oor, ons sal hier 'n koortjie. As jy môre dankbaar dat die Here aan jou kant is. Hy is goed vir ons. Hy is die oorwinning vir ons behaal. Yes, Lord. Kom ons sing dit. Whisper and pray.
Ons het gehoor vanmôre. Ons het kennis geneem. En ek weet vanmôre, Here, dat ons agterkom as ons nou hoor wat die woord sê, dat die vyand deur vorste gebruik het, kom kamp opslaan as die woord gebruik vanmôre, naby ons. Ons stel dit op. Ons stel die roering op. Ons stel sy aktiwiteite op. Ons weet daar's iets wat hy verwag. En Here, ons kan nie bekostig, almal van ons vanmôre kan nie bekostig dat hy instorm en vat wat hy graag wil hê nie. En dis hoekom ek bid vanmôre dat hy ons die wysheid en insig sal gee om dit reg te hanteer, want ons stryd is nie vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. Al moet ons wapens verander, al moet ons langer bid, al moet ons ander metode gebruik om te bid, Here, net om deur te dring na die troonkamers van ons God, dat daar 'n oorwinning vir ons op die einde van die dag sal wees. U weet, want die Bybel sê, ken elke hart, is die toetse van die niere, en jy ken elke hart, u weet dat ons in daai situasie vasgevang is. Ons kyk na onsself as gemeente. Here, dat hy bande van krankheid en siekte gebreek sal word in en oor hierdie gemeente. In die naam van Jesus Christus, dat hy die plek sal hoor, vanmôre ons gebed sal hoor. Bid soos u Dinsdag Salomo gebid het. Here, sê as ons gesondig het en verkeerd gedoen het, dat hy ons sonde sal vergewe, maar die oorwinning vir ons sal smaak op die einde van die dag. Help ons om die regte ding te doen. Help ons om die regte wapens te gebruik. Help ons om reg te bid. Ons aanslag reg te beplan, sodat ons vyand, Here, sal wegvlug van ons, want die Bybel sê, onderwerp jou God, weerstaan die duiwel, hy sal van ons op wegvlug. Ons bid dit vanmôre. Ons vra dit vanmôre in Jesus naam. En ons gee die Here al die eer, al die lof en aanbidding daarvoor. En al die kinders van die Here vanmôre sê, amen. Ons sê dankie vir Jesus.